Goeiedag, ek is Dominee Dawie Pretorius van die AP Kerk Mosselbaai. Ons skrifgedeelte vandag is daar uit Jakobus 1 van vers 19 tot 27 en ons idioom wat ek as tema inspan om die daad by die woord te voeg. Met ander woorde, om te doen en nie net maar te hoor en te praat nie. Jakobus 1 vers 22 en word daders van die woord en nie net hoorders wat julle self bedrieg nie. Dis goed as ons die woord van God hoor, en so hoor ons wat God welbehaaglik is, en so hoor ons die blye evangelie van verlossing. En Paulus sê daar, dis eintlik 'n retoriese vraag, of vraag, hè, daar in Romeine 10 vers 14, hoe kan hulle hom dan aanroep in wie hulle nie geglo het nie? Hoe kan hulle in hom glo van wie hulle nie gehoor het nie? En hoe kan hulle hoor sonder een wat preek? En daarom die prediking, die verkondiging van God se woord is baie belangrik. Maar dit kan egter gebeur dat mense die woord Sondag na Sondag hoor, maar dit val soos water van die een se rug af. Hulle kan selfs beweer, dit was 'n baie goeie preek, maar dis waar dit bly. Gou is dit weer vergeet. Ons besef ons verkry nie ons saligheid deur ons goeie werke nie. Ons kry dit alleen uit genade deur die soenverdienste van ons Here Jesus Christus. En nou, omdat ek verlos is, wedergebore in Christus is, dring die Heilige Gees my tot goeie werk. Ek doen dus goeie werke uit dankbaarheid, omdat ek deur Jesus Christus van die ewige helse vuur gered is. Ek is dankbaar oor die ewige hemelse heerlikheid wat ek beerwe. En uit dankbaarheid wil ek deur die krag en leiding van die Heilige Gees, vers 26, my tong in toom hou. Wil ek gedring deur die Gees my, daar in vers 27, my oor ander, oor wese en weduwees ontferm. Ek word dus 'n hoorder van die woord wat wil doen wat God welbehaaglik is. Ek en jy dra die vrug van bekering in ons woorde en dade. Christus, die beste leermeester van alle tye, het nie net gepraat nie, hy het gedoen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, open ons ore en harte vir die woord. Gee dat ons nie net hoor en praat nie, maar dat ons ook sal doen. Lei ons asseblief deur die Gees. Ons vra dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen.